Ek wil vandag met jou iets oor iets gesels wat ek oor al oor gesels het en jy kan dit gaan kyk op die YouTube kanaal. En dit is wat vandag juist meer gedraai word en ons so veel impakteer en beïnvloed dat ons nie reg funksioneer en reg optree as mense nie. Want dit maak ons lam. En dit is vrees. Vrees het so groot impak in ons levens. En dit, jy weet, as jy gaan kyk na die wêreld gebeurtenisse, en dit wat gepropageer word, en vir ons voorgedis word, met oorloë, derde wêreld oorloë, epidemies, ander gebeurtenisse, die ekonomie, en noem het maar op, wil ek vir jou die vraag vraag, maak het jou bang? Ja, dit maak allemaal van ons bang. Dit beïnvloed allemaal van ons, want ons weet nie wat die toekoms hou nie, en dit maak dat ons nie reg funksioneer nie, dit maak ons lam, en dit steel ons energie om aan te kan gaan in die wêreld. Dit is wêreldgebeurtenisse, maar dan het jy ook persoonlike ervaringe van goed wat in jou lewe verkeerd gaan, en mense wat goed vir jou sê, of gebeurtenisse jou impakteer, en dit maak jou bang, maak jou vreesagtig. En al hierdie goed maak ons slawe van vrees, maar God het ons nie geroep om slawe van vrees te wees nie. En hoor wat sê die volgende tekstvers in Filippense 4 vers 6 tot 7. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God, en die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Sorge het die vermoë om ons as mense te bind. Dit maak ons slawe, dit maak dat ons nie vry is nie, dit maak dat ons nie net in die gebeurtenisse, maar in ons gedagte wêreld, in die manier hoe ons praat, die manier hoe ons optree, die manier hoe ons omgaan met ander mense en ons omgewing, maak dat ons nie reg kan optree nie. Maar ons moet leer om al die goed wat ons voel is, aan God oor te gee, want hy maak ons vry. Niks anders nie, niemand anders nie, nie tydelike uitkomste nie, maar God maak ons vry. En ons moet leer dat God ons kan vry maak en dat ons hom moet vertrou om ons vry te maak. Die vraag is dan, uit hierdie tekstvers wat ons gelees het, hoe weet ek dat ek vry is van hierdie vreesagtige slawerny? En hierdie tekstvers sê dit baie duidelik. Die vrede van God sal oor ons kom. Wanneer ons in vrede, ten spyte van die propaganda, ten spyte van die werklike gebeurtenisse, en al hierdie dinge, sal ons in al hierdie dinge nog steeds vrede ervaar, want dit is 'n vrede van nie van hierdie wêreld nie, maar vrede van God. En ons moet hom daarvoor vertrou. Mag jy nie 'n slaaf wees van vrees nie, maar van God. Die goeie slaaf in hom gebind wees. En dat ek en jy hom sal ervaar in al aspekte van ons lewens, ten koste van wat? God is.